Goeiedag. Die afgelope ruk het ons baie navraag van produsente afgekry oor hoe die groot oordragvoorrade die komende seisoen se vraag en aanbod gaan beïnvloed. Ons het so 'n bietjie 'n paar somme gemaak en dit so 'n bietjie uitgedruk in 'n ander formaat as die normale vraag en aanbod syfers. Dit gee vir 'n ou meer 'n praktiese idee van hoe lyk die vraag en aanbod syfers. Wat ons gedoen het is, ons het twee scenario's gaan uitsit. Die een is 'n 5-jaar scenario en die ander een is 'n maksimum verbruik scenario. Nou in term van witmielies, volgens die Landboubemarkingsraad gaan die oordragvoorraad 2.6 miljoen ton wees, en as ons dan nou die 5 jaar verbruik, dis die lokale verbruik, dit is sluit uitvoere uit, dis slegs die lokale verbruik, is 5.8 miljoen ton, 'n 5 jaar gemiddelde opbrengs van 3.86, dan gaan ons sien dat ons 828.000 hektaar moet aanplant om 'n gelykbreuk vraag en aanbod te kry. Dit beteken dit is 'n 50% daling teenoor die vorige seisoen se hektare. As mens dit ander kant toe omkyk en sê, as ons dieselfde hektare plant, wat moet die opbrengs wees om dieselfde gelykbreuk vraag en aanbod scenario te kry, dan praat ons van 'n 1.95 ton hektaar. En dit gee vir 'n ou idee, as ons dieselfde hektare aanplant en daar is 'n probleem met die produksie, waar gaan die opbrengste moet wees voordat ons 'n vraag en aanbod gelykbreuk scenario kan hê? In term van die maksimum vraagkant, gebruik ons dieselfde oordragvoorraad en ons gaan kyk na wat was die laaste 10 jaar se hoogste verbruik spesifiek hier vir witmielies en dit was 6.2 miljoen ton. Dit beteken ons moet 931.000 hektaar aanplant wat 'n 43% daling is teenoor die huidige seisoense aanplantings wat aangeplant was. Nou, dieselfde scenario was vir ander gewasse ook gedoen, vir geelmielies, kan ons sien oordragvoorraad van 1.6 miljoen ton, en dit realiseer in term van hektare na 'n 700.000 hektaar, toe wat 'n 30% daling teenoor die vorige teenoor die seisoen wat ons aangeplant het. As ons gaan kyk na die vraag en aanbod gelykbreuk syfer, beteken dit moet, as ons dieselfde hektare aanplant, gaan dit 3.55 ton hektaar moet wees. Maksimum verbruik geelmielies ook is 6.2 miljoen ton die laaste 10 jaar, en dit beteken daar moet 918.000 hektaar aangeplant word die komende seisoen, en 'n daling van 7% teenoor die huidige seisoen wat ons ervaar. Nou dit gee ons net 'n idee waar dit is in term van die gelykbreuk van vraag en aanbod. As ons die twee kombineer en ons doen 'n totale mielie scenario, kan mens sien totale mielies verwag die Nasionale Bemarkingsraad dat ons 'n 4.2 miljoen ton oordrag gaan hê en dit gee vir ons, as ons weer die verbruiksyfers in ag neem, gee dit op 'n 5 jaar scenario 'n 1.5 miljoen ton 1.5 miljoen hektaar aanplanting. Dit is 41% laer as wat die seisoen aangeplant was. Opbrengsgewys, as ons dieselfde hektare aanplant, beteken dit 'n gerealiseerde opbrengs van 2.55 ton hektaar om vraag en aanbod in 'n ekwivalent scenario te plaas. Sonneblomme, dieselfde somme is in sonneblomme ook gedoen en daar kan ons sien op die 5 jaar scenario 'n 30% daling en op die maksimum verbruik scenario wat 860.000 ton was in die laaste 10 jaar, 'n 9% daling. As ons na soeëbone gaan kyk, die 5 jaar prentjie trek so bietjie die scenario terug, omdat ons die laaste 3 jaar verskriklik baie meer uitbreiding in term van perskapasiteit gehad het, en as ons net na die 5 jaar scenario kyk, sien ons, dan moet ons 'n 19% daling in term van hektaar hê. Maar as ons nou weer na die positiewe kant gaan kyk waar ons gesien het, daar was 'n sterk uitbreiding in lokale verbruik en laas jaar was dit 1.1 miljoen ton wat ons hoogste verbruik was, dan gaan ons na 'n geen verandering scenario doen nie. Dan kan ons dieselfde aantal hektare aanplant as wat ons die jaar aangeplant het. En dan as ons gaan kyk en ons gaan kyk na die perskapasiteit volgens BFAP se syfers, kan ons op 'n 80% basis by 1.4 miljoen ton wees, en as ons op, en dit is slegs sojaboon toegewyde perse, as ons op 'n 1.4 miljoen ton verbruik is, wat ons perskapasiteit basis is, dan kan ons sien, dan kan ons 'n 33% uitbreiding realiseer. As ons
perse in ag neem wat beide sonneblom en sojaboon perskapasiteit het en wat ook sojabone kan akkommodeer in die sin, dan gaan ons na 'n 77% uitbreiding. So basis kan ons sien in sojabone is daar spasie, dit is gegewe dat die perskapasiteit teen 'n goeie pers tempo hardloop en laat ons perskapasiteit volmaak en dan kan ons sien daar is wel spasie. Die enigste vraag is wat gaan die impak wees van die voëlgriep op die stadium omdat die hoenderbedryf 'n groot verbruiker is van oliekoek en volvet in die scenario. Maar in term van wat ons kan sien as ons perskapasiteite in ag neem, dan is daar wel spasie in die sojaboonmark nog vir uitbreiding. Grondbone, soos na grondbone gaan kyk, grondbone 5 jaar siklus, het ons 35% daling gegewe die 22,000 oordrag voorraad, en dan as ons na maksimum verbruik gaan kyk, wat 72,000 ton was, dan is dit 'n 22% daling. As ons na die opbrengste gaan kyk, soos die selfde hektare aanplant, wat moet die gerealiseerde opbrengste wees om 'n gelykbreek vraag en aanbod scenario te skep, dan is dit in die 5 jaar 0,75 ton per hektaar en in die maksimum verbruik scenario 0,89 ton per hektaar. Sorghum as ons die 44,000 in ag neem vir oordrag voorraad en 'n 5 jaar verbruiksyfer van 170,000, dan kom ons uit by 'n moontlike uitbreiding van 4,800 hektaar. Vir die maksimum verbruik kan mens sien, daar is 'n moontlike uitbreiding van 17,000 hektaar. Natuurlik, dis nie baie uitbreidingsspasie nie, dit is 'n bitter klein uitbreidingsspasie en ons weet die sorgemark het is nogal geneig om 'n ooraanbod te produseer. So belangrik vir beide grondbone en sorgem, moet mens seker wees voordat jy hom plant dat jy wel 'n kontrak het en 'n mark het vir daai produkte. So hierdie is net vir die produsent om 'n idee te gee waartoe kan ons gaan in term van vraag en aanbod. Elke produsent moet sy eie somme gaan maak en elke produsent weet teen watter opbrengste realiseer hy winste en teen watter hektare is kan hy ook sy vaste kostes dek. Dit gee maar net die produsente 'n oorsig oor waar ons die vraag en aanbod sien en ek dink in kort kan mens sê dat daar 'n goeie kans is weer vir 'n ooraanbod in die komende seisoen omdat ons die hoër baie oordragvoorrade het en natuurlik weet ons die oomblik wanneer ons 'n goeie aanbod het is ons op uitvoerpariteitspryse.